Rigters, hoofstuk 1. Juda begin die land inneem. Na Josua dood is, het die Israeliete vir die Here gevra: Watter stam moet die leiding neem in die gevegte teen die Kanaaniete? Die Here het geantwoord: Juda moet eerste gaan. Ek gee hom beheer oor die land. Juda se leiers sê toe vir hulle volksgenote van die Simeon stam: Kom veg saam met ons teen die Kanaaniete wat op die grond bly, wat met die lot vir ons aangewys is. Ons sal julle weer help om vir julle grond te gaan veg. Die Simeoniete is toe saam met hulle. Juda het toe gaan veg. Die Here het gesorg dat Juda die oorwinning oor die Kanaaniete en die Feresiete behaal. Hulle het in Besek 10.000 man doodgemaak. Hulle het daar op koning Adoni-Besek afgekom en 'n geveg met hom aangeknoop. Hulle het die Kanaaniete en die Feresiete verpletter. Adoni-Besek het op die vlug geslaan. Hulle het hom egter agterna gesit, hom gevang en sy duime en sy groot tone afgesny. Toe sê Adoni-Besek: Ek het al 70 konings se duime en groot tone afgesny en hulle aan my onderwerp. God het my nou terugbetaal vir wat ek gedoen het. Hulle het Adoni-Besek na Jerusalem toe laat gaan. Daar het hy gesterf. Juda het teen Jerusalem gaan veg en die stad ingeneem. Hulle het die inwoners doodgemaak en toe die stad aan die brand gesteek. Daarna het hulle gaan oorlog maak teen die Kanaaniete wat in die heuwels, in die Negev-woestyn en op die kusvlakte gewoon het. Juda het opgeruk teen die Kanaaniete wat in Hebron bly. Hebron se naam was vroeër Kirjat Arba. Daar het hulle die oorhand gekry oor Sesai, Achiman en Talmai. Van hier af het Juda met die mense wat in Deber woon gaan veg. Deber se naam was vroeër Kirjat Sefer. Daar het Kaleb beloof: Die man wat Kirjat Sefer aanval en inneem, kan met my dogter Aksa trou. Otniel was die seun van Kaleb se jonger broer Kenas. Hy het dit ingeneem. Kaleb het hom met sy dogter Aksa laat trou. Nadat sy met hom getrou het, het sy Otniel aangehits om vir haar pa meer grond te vra. Toe sy by hom kom en van haar donkie afklim, het Kaleb vir haar gevra: Wat is dit? Sy sê vir hom: Seën my tog asseblief nog meer. U het vir my grond in die droë Negev-woestyn gegee. Gee tog vir my ook plek wat water het. Kaleb het toe vir haar plekke met fonteine in sowel die hoër as die laer liggende dele gegee. Die Keniete was afstammelinge van Moses se skoonpa. Hulle het saam met die mense van Juda uit die Palmstad na die Juda-woestyn toe getrek. Hulle het by die mense van die land daar in die woestyn naby Arad gaan bly. Juda en Simeon het saam met die Kanaaniete wat in Sefat bly gaan veg. Hulle het die stad totaal verwoes en dit Gorma genoem. Dele wat die stamme nie kon inneem nie. Juda het ook nog Gaza, Askelon en Ekron met hulle omliggende gebiede aangeval. Die Here was by Juda. Hulle het die heuwelgebiede ingeneem. Hulle kon egter nie die inwoners van die vlakte oorrompel nie, want hulle het ysterstrydwaans gehad. Kaleb het Hebron gekry, soos Moses bepaal het, en het die 3 groepe Enakiete daar uit Hebron verdryf. Die Jebusiete het in Jerusalem gewoon. Die Benjaminiete kon hulle nie verdryf nie. Hulle woon tot vandag toe nog steeds saam met die Benjaminiete in Jerusalem. Die mense van Josef het in Bethel opgeruk. Die Here was by hulle. Hulle het mense uitgestuur om Bethel te gaan verken. Bethel se naam was vroeër Lus. Die verkenners het 'n man uit die stad sien kom. Hulle sê toe vir hom: Wys ons waar ons in die stad kan inkom. Ons sal jou goed beloon. Hy het vir hulle 'n plek gewys. Die mense van Josef het almal in die stad doodgemaak. Hulle het egter hierdie man en sy familie laat vrykom. Die man is toe na die gebied van die Hetiete toe. Hy het vir hom daar 'n stad gebou wat hy Lus genoem het. Dit is vandag nog daardie stad se naam. Die mense van Manasse het dit nie reg gekry om die inwoners van Betsan, Tanak, Dor, Jebleam en Megiddo met hulle omringende klein dorpies te verdryf nie. Die Kanaaniete was vasberade om daar te bly. Toe die Israeliete later sterker geword het, het hulle wel die Kanaaniete verplig om vir hulle te werk. Hulle het dit egter nooit reg gekry om hulle van daar af te verdryf nie. Die Efraimiete kon dit ook nooit reg kry om die Kanaaniete wat in Gezer gewoon het uit te dryf nie. Die Kanaaniete bly nog al die tyd tussen hulle in Gezer. Sebulon kon ook nie die Kanaaniete wat in Kitron en Nahalal gebly het daar wegkry nie. Die Kanaaniete bly nog al die tyd by Sebulon, maar moes dwangarbeid doen. Aser het nooit die mense in Akku, Sidon, Aglab, Aksib, Gelba, Afek en Regob daar weggekry nie.
Eintlik was dit Aser wat tussen die Kanaaniete, die inwoners van die land, gaan bly het. Hulle het nie daarin geslaag om hulle te verdryf nie. Naftali kon ook nooit die inwoners van Bet-Semes en Bet-Anat verslaan nie. Hulle het tussen die Kanaaniete gaan bly. Hulle het wel die inwoners van Bet-Semes en Bet-Anat gedwing om vir hulle te werk. Die Amorite het dan na die heuwels toe verjaag. Hulle het die Daniete nie toegelaat om af te kom na die laagtes toe nie. Die Amorite was vasberade om in Argeres, Ayalon en Saalbim te bly woon. Toe die Josef-stam egter later die oorhand kry, het hulle die Amorite verplig om vir hulle dwangarbeid te doen. Die grens van die Amorite het by Skerpioenpas begin en oor Sela na boontoe geloop. Tot sover.